Almal wil net hierdie footage sien. Sien, as ons na die trok, as ek vir die trok ingekom het, sou ons betek. Letterlik 5 sekondes sal dit ons ingetrek het. Jy gaan nou tel. 1 2 3 4 5 is hulle in die huis. Hierso gaan jy nog vir ouma sê. En nou, om daar, sien hy, ruk in al die deure. Dankie tog die boet, feit ook so, anders het in die boet geklink. Dis wat ek jou nog wel gevra het. As jy die deure sluit, sluit die boet. Dis as daar moes ek net, ek moes nie gaan, ek moes net... Nee, jy moes dit denk aan gehou ry. As ek daar net aan gehou ry het. Jy sien, en daar ry die blauw bakkie voorbij, en jy stop nie eers om te wil dit gesien, en is daar aan. Daar gaat jy. Daar waar ek klim, nog maar langs. Kijk hier, daar klim ek uit, daar gesit sy heel goed. Ja. Maar check my kar is boer daar. Ja. Boer daar kar.